Goeiedag en baie welkom hierso by ons Lewe met Ritme se weeklikse oefening. En ons is besig met 'n reeks van kom ons haal God uit die boks uit. En dis 'n baie breë konsep, want ons elkeen het ons boksies, nê, nee, ons elkeen het ons tradisies, ons kultuur, ons elkeen het ons denke waarin ons God plaas en vasmaak om te wees sodat ek gemaklik kan wees met hom, sodat ek met hom kan werk waar dit my pas. Maar wat die doel van hierdie reeks is en natuurlik ook hierdie oefening is om my uit daai boks uit te kry, my denke uit daai boks uit te kry. So ons wil oefeninge doen wat dalk vir jou bietjie awkward is, bietjie weird is, maar dit is die hele doel om uit die boks uit te kom. Kom ek vertel jou 'n storie van die Joodse Hebreëse tradisie. Kinders, enige Jood, enige Hebreë sou oral waar hy gaan, enige vorm van 'n papier of papyrus of iets optel. En die rede was nie soos wat ons groot gemaak is om papiere op te tel, want jy maak die plek vuil en jy kry pak slaas as jy nie plek skoon hou nie. Nee, vir hulle was dit eerder iets van dalk is die naam van God of 'n gedeelte van die naam van God op hierdie stukkie papier geskryf en ek kan nie laat dit rond lê nie. Hulle was so respekvol vir die naam van God, laat eintlik wou hulle nie die naam van God op papier neerskryf nie. Daar was woorde, tradisie wat gesê het, hulle sou eerder die naam van God net op sand skryf, sodat dit nie kan skade lei of mense dit kan beskadig of op papier waar mense dit kan misbruik nie. So, hulle het hierdie ontsettende respek, vrees gehad vir God. En hoe hulle dit beoefen het en gewys het, was deur hierdie oefening van om papiertjies op te tel. So, wat ons nou na jou toe wil bring is nie, gaan op 'n skoonmaak trippie en tel papiere op nie. Wat ons wil sê is, begin dink aan 'n manier in jou huis, hoe julle met respek en vrees en ontzag oor die naam van God kan praat en kommunikeer. 'n Oefening wat julle sê, elke keer voordat ons aan die tafel sit, elke keer voordat ons iets doen, kom ons deel met mekaar iets oor die grootheid van God, oor sy naam, oor wie hy is. En ons kom in 'n gewoonte, net soos daai Joodse Hebreëse kinders, om respek, vrees, gesag te hê vir die grootheid van God. So, hierdie oefening is bietjie, jy moet 'n oefening gaan uitdink. Jy moet self gaan kreatief wees en sê, ek het myself, my kinders, my gesin, almal bewus gemaak van die grootheid van God deur dit te doen. En dan skryf vir ons dit, gee vir ons idees op die webtuiste, op die oefening van wat se oefeninge doen jy hierdie week. So ons gaan bietjie die kreatiwiteit by jou losmaak om vir ons oefeninge te gee oor die grootheid van God, die naam van God en hoe jy dit in jou huis doen. En dan kan ons by mekaar leer goeie oefeninge van hoe kan ons God se naam raak sien, respekteer en eer gee in ons lewens. So die oefening hierdie week is, dink jou eie oefening uit en gee vir ons jou oefening idee van hoe gaan jy God se naam groot maak in jou lewe, respek gee. Goed gaan, sterkte, geniet hierdie oefening en ons sien mekaar weer.